vrou het net geweet, sy het net vir haarself gesê, as ek net aan Jesus kan vat, gaan ek genees. Want sy het al alles probeer, ek dink is 12 jaar wat sy dit gehad het, het sy alles probeer, sy kry nie genesing nie, sy het het gevoel, wel haar enigste antwoord is Jesus. As sy net aan hom kan vat, sal sy genees. Ja, die en hier is 'n crowd vol mense, maar sy het het geweet, wel, ek het net Jesus oor, is al wat ek het. Sy het deur daai crowd gedruk, sy het deur friction gedruk, sy het deur hitte gegaan, en sy het aan hom gevat, en sy het genees. En dan het Jesus gemaak stop het, en omgedraai het en gesê, iemand het aan my gevat. Sy het gesê, dit was ek, Susanne, maar ek is genees. En hy het gesê, as gevolg van jou geloof, wat God vir my gevra het, wat my maak uit het, is, wil jy hê jou geloof moet sterk genoeg wees om Jesus in sy spore te laat stop? Kies. Hy was op pad met 'n mission, hy was op pad om te gaan preek. Sy het hom maak stop as gevolg van haar geloof. Dis al wat hy vanaand van jou kort. Dis al wat hy vanaand van jou kort. En kom ek sê vir jou, as jy hierdie pad van geloof gaan stap, man, jy gaan Jesus maak stop in sy spore om te draai, om vir jou te kyk en vir jou te sê, well done, jy het jou reis gehardloop.